So dis weer 'n lang stukkie, maar ek wil graag hê ons moet die storie lees. Dit sê baie, die storie self sê ook baie. So ek gaan van vers 1 aflees, 1 Konings 19. Ahab het vir Jezebel vertel wat Elia alles gedoen het. Nou Ahab was die koning van Israel in daardie tyd. En Jezebel was sy koningin gewees. So hy het hom vir haar vertel, ook dat al die profete om die lewe gebring het. Toe het Jezebel 'n boodskapper na Elia toe gestuur om vir hom te sê, mag die gode my om die lewe bring, as ek nie môre teen hierdie tyd met jou gemaak het, soos wat jy met die profete gemaak het nie. Elia het bang geword en ter wille van sy lewe gevlug. Toe hy by Beersheba in Juda kom, het hy sy slaaf daar agter gelaat. Hy self het agter 'n dag reis ver die woestyn ingegaan. Daar het hy onder 'n besembos gaan sit en gewens hy gaan dood. Hy het gesê, nou is dit genoeg, Here. Neem my lewe, want ek is niks beter as my voorvaders nie. Toe gaan hy lê en hy het daar onder die besembos aan die slaap geraak. Toe hy hom weer kon kry, skud 'n engel aan hom en sê, word wakker, eet. Toe hy opkyk, sien hy by sy kop roosterkoek wat op warm klippe gebak is en 'n kruik water. Hy het geëet en gedrink en weer gaan lê. Die engel het 'n tweede keer aan hom geskud en gesê, word wakker, eet, anders sal die pad vir jou te lank word. Toe staan hy op en hy eet. En deur die krag van die kos kon hy 40 dae en 40 nagte lank loop tot by Horeb, die berg van God. Hy het in 'n grot ingegaan en die nag daar deurgebring. Toe het die woord van die Here tot hom gekom en vir hom gesê, wat maak jy hier, Elia? Hy antwoord toe, ek het met my hart en my siel aan die saak gewy, Here, almagtige God. Die Israeliete het die verbond met u verbreek. Hulle het die altare afgebreek en die profete doodgemaak. Net ek alleen het oorgebly. En hulle soek my om my om die lewe te bring. Maar die Here sê vir hom, kom uit. Ek gaan staan op die berg voor my, die Here. Ek wil verbygaan. Skielik was daar 'n baie sterk wind en die berg, wat die berg stikkend geruk en die rotse gebreek het voor die Here. Maar in die wind was die Here nie. Na die wind was daar 'n aardbewing, maar in die aardbewing was die Here nie. Na die aardbewing was daar 'n vuur, maar in die vuur was die Here nie. En na die vuur was daar 'n fluistering in die windstilte. Toe Elia dit hoor, het hy sy gesig met 'n mantel toegemaak en by die bek van die grot gaan staan. Toe hoor hy die stem wat vir hom sê, wat maak jy hier, Elia? Hy het geantwoord, ek het met my, met hart en siel, aan die saak gewy, Here, almagtige God. Die Israeliete het die verbond met u verbreek. Hulle het die altaar afgebreek en die profete doodgemaak. Net ek het oorgebly. En hulle soek my om my ook om die lewe te bring. Maar die Here sê vir hom, draai jou spore om na die Damaskus woestyn toe. En as jy daar aangekom het, moet jy vir Gasael salf tot koning van Aram. Jy moet ook vir Jehu van Nimsi salf tot koning van Israel. En vir Elisa, seun van Safat, uit Abel Mehola, moet jy salf tot profeet om jou op te volg. Dan sal dit so wees. Wie Gasael se swaard vryspring, Jehu sal hom doodmaak. Wie Jehu se swaard vryspring, Elisa sal hom doodmaak. Maar ek sal in Israel die 7000 laat oorbly wat nie die Baalbeeld aanbid het nie. En dan staan Elia op en hy gaan doen wat die Here vir hom sê het. Elia is 'n profeet van God, maar hy is so nie op 'n goeie plek op die oomblik nie. Maar dit is baie snaaks, want as mens die vorige hoofstukke sien, lees, dan sien ons wat se wonderwerke God doen deur hierdie profeet en hoe hy vir die volk sê, julle is besig om droog te maak. Julle is besig om Baalse beelde te aanbid. Julle het weggedraai van my af. Kom tot bekering. Ek
ek is God, en dan wys hy vir die volk dat hy God is. Dit is al hele story van die altare, die twee altare, die Baalse profete, wat die altaar bou en vir hulle God bid, en wat hulle bees opsit, en dan moet die vuur self opkom, en Elia wat dan een altaar vir God bou, en ook dieselfde doen, en dan die Baalse profete wat die hele dag bid tot hierdie Baalse beeld, vir hierdie vuur om te kom, en dan gebeur het niks. En dan kom God, en ek kom wys vir die volk, ek is een levende God, ek is een God wat werklik is, nie soos die ander mense, of wat soos die ander gode wat jy aanbid nie, ek is werklik, en dan gooi hy water oor daai altaar, dat het deurdrink is, en dat die sloot rondom hom sommer vol water word, en dan bid Elia een keer, en God kom, en hy stuur 'n vuur wat alles verdelg. So daar was geen twyfel dat God lewend is nie. En dan doen Elia, dan maak hy al 600 Baalprofete dood, en hy gaan groot. Maar God het 'n verskriklike groot wonderwerk gedoen, en net voor dit doen Elia nog wonderwerk, excuse my stem. Net voor dit doen Elia verskriklike groot wonderwerke. So God gebruik hom, en hy doen groot goed deur Elia. En dan kom Jezebel, en sy sê, maar ek gaan jou terugkry, ek gaan jou doodmaak. En Elia is hier op hierdie plek. Hy vrees vir sy lewe. Jezebel is woedend vir hom, sy wil hom doodmaak, en hy hardloop weg. En hy sê moedeloos. Hy is regtig negatief op daai stadium, dat hy eintlik vir die Here sê, Here, kom haal my net, want ek wil nou nie meer hierdie doen nie, dit is te veel vir my. My lewe is in gevaar, ek doen al hierdie werk vir u, en dan voel het of al niks gebeur nie. Maar dit is nie waar nie, nee, want nou net een hoofstuk voor dit, het God hierdie verskriklike wonderwerk gedoen, en hy het vir sy volk gewys, maar ek is 'n werklikheid. Maar Elia is moedeloos, hy gaan sit onder 'n boom, en hy wil net gaan sterf. Hy oorreageer heeltemal. Hy sê, hy soks heel alleen. Dis net hy wat oorgebly. Dis net hy wat gelowig is in hierdie korrupte land. Daar is nie meer hoop nie. Wat God eintlik kom wys later vir hom, kom sê, maar dis nie heeltemal waar nie, Elia. Daar is baie ander gelowiges ook. Hy is nie alleen nie, maar hy voel alleen. Hy is hartseer, hy is broos. En eintlik kom Elia, en hy sê net, eintlik is hy net mens, want ons gaan ook deur dit, he. Ons voel ook baie keer uitgebrand, en dit voel net of die lewe ons net druk. Ons weet nie wat ek kan doen nie, dit is net te veel, en ek weet nie hoe om dit hanteer nie, dit is net heeltemal oorweldig. En dan oorreageer ons heeltemal, en ons gaan sit in sak en as, en dit is net te veel. Hy wil net niks doen nie, hy sê, los my net uit, ek gaan nie meer nie, hier is net te veel. Dit is een werklikheid in baie van ons lewe, nee? Ons allemaal gaan deur sulke goed, ons allemaal kom op stadiums in ons lewe, wat hy sê, my omstandighede is net te veel, ek weet nie wat om hier nie te maak nie, dit is net te erg vir my, los my net uit, ek is nie meer lus nie, ek wil nie meer probeer nie, dit is net te veel. En dan kom God. En hy ontmoet vir Elia waar hy is. Hy sê nie vir Elia, ach Elia, kom net oor jouself nie. Hy ontmoet hom waar hy is. Hy stuur 'n engel vir hom. Hy kom geef hom kos, hy sorg vir hom. Hy sê vir hom, kry krag, jy gaan nou ver loop. Hy geef hom genoeg krag om daar te by die berg van God. En daar die tyd is die Horebberg, die symbool van God, gewees en waar God die Israeliete ook vir die eerste keer ontmoet het, nadat hulle uit slavernij uit Egypte uitgekom het. So die berg van Horeb is 'n baie, baie speciale en gewyde berg. En hy loop soen toe vir 40 dae en 40 nachte. En dan kom hy daar, hy sit in 'n grot, en hy vraag God vir Elia, wat maak jy hier, Elia? Kom, sê hy,
En dan pak Elia af en hy sê, Here, dit is net te erg. Niemand wil vir my luister nie. Maak is ook wat ek doen nie. Dit is net te erg, my lewe is in gevaar. Alles is net te veel vir my. En dan sê God vir Elia, maar ek wil jou ontmoet. Ek wil jou help, ek is hier by jou. Ek wil hier wees, by jou. En dan ontmoet God hom. Nie in die wind en in die aardbewings en die vuur nie. Want dis nie wat Elia nodig het nie. God se krag is daarin, maar God self het nie hom daar in ontmoet nie. Want Elia het dit nie nodig gehad nie. Hy ontmoet vir Elia waar hom nodig het, waar God, waar Elia vir God nodig het. In die stilte. Die interessante ding, dat as Elia klaar vir God ontmoet het, en hy vra weer vir Elia, wat maak jy hier? En dan pak Elia weer af, en hy sê, Here, dit is erg. My lewe is in gevaar, ek is bang, ek weet nie wat om te doen nie. Niemand luister vir my nie. En dan gebeur 'n interessante ding, dan sê, dan gee Elia, God vir Elia een opdracht, en sê, gaan salf 'n nuwe koning, gaan salf 2 nuwe konings, en jou opvolger. Hy geef hom 'n opdracht. En in plaas daarvan dat Elia moun, weer moun en sê, maar ach Here, my lewe is in gevaar, dit is net nie moontlik nie, regtig, staan Elia op en hy gaan doen dit. Waar hy nou net baie moedeloos was. En is asof God vir Elia kom kans gee het om te salk, maar hy ontmoet hom en hy kom geef hom 'n nuwe opdracht, hy geef hom nuwe krag. Dit hier by hom te wees, om te ontmoet in die stilte. En dit gee weer vir Elia nuwe perspektief. God sê vir hom, jy is nie alleen nie, daar is nog gelowiges in hierdie land oor. Nie worry nie, hulle is nog daar, of 7000 van hulle nog. Dis nie die einde nie. Elia kry nuwe perspektief. En ten spyte van die feit dat sy lewe eintlik in gevaar is, staan hy op en hy gaan en hy luister vir God. God is oral, sy krag is oral, hy is alles, hy het alles gemaak. Maar hy ontmoet vir Elia in stilte. En hy kom maak sy lewe weer nuut, hy geef hom nuwe krag. Wat maak jy hier, Elia? Wat maak ons hier? En baie keer moet ons ook net bietjie by God gaan sit. En net stil word. Net wees by God. Ons hoef nie goed te sê nie. Ons hoef niks. Ons hoef nie antwoorde te hê nie. Ons hoef nie oplossings te hê nie. Ons kan net wees by God. En wanneer ons wees is by God, dan ontmoet God ons. En hy kom gee vir ons nuwe krag. Hy kom vat nie ons omstandighede weg nie. Jezebel het nog steeds vir Elia gesoek. Maar die verskil was, Elia het nuwe krag gekry. Wanneer die God van die heelal ons ontmoet, dan verander ons lewe. Hy kom sê vir ons, my kind, ek is hier. Ek is lief vir jou. Ek gaan jou nie in die steek laat nie. Ek weet, is erg. Maar weet, ek is by jou. Is teenwoordig in jou lewe. Ek is hier. So ek wil jou challenge vandag. Kom ons word stil vir 'n oomblik. Kom ons wees net by God. En het, ek gaan 'n rukkie kans gee en ek weet dit is nie altyd maklik om stil te word en ons is baie keer ongemaklik met stilte want ons wil besig wees, ons goed moet gedoen word, hè. Die lewe staan nie stil nie. Maar ek wil jou challenge om stil te word vir 'n oomblik. En as jy ongemaklik raak, moet nou nie begin vroetel, begin gesels met die persoon langs jou nie. Wees net in stilte en laat, kom ons laat mekaar, gee mekaar die kans om stil te word voor God. So kom ons wees net by God vir 'n oomblik. En as ons klaar is, gaan ek 'n liedjie speel waar ons verder stil is in God. Maar kom ons is by God. Kom ons wees by God. Goeie.
In ons woord is declaration, maar om as getuienis dat ons glo in hierdie groot en almagtige God, kom ons sê die geloofsbelydenis hardop saam. Ek glo in God die Vader, die almagtige, die skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige, algemene, Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees, en in 'n ewige lewe. Amen.